Dankie dat u hier is vandag. Ons het nou gehoor, ek en Piet en Sakkie. Nou, as ons praat hierso van ek en Piet en Sakkie, dan is dit maar ons is min. Dit is eintlik, ons het eintlik hierdie spreekwoord daar van die bakkerij af saamgedra. Dat het nou nog met ons is. Ek is dankbaar vir elkeen. Dankie Pastor Lia vir die nagmaal. Sis Lena vir die opneem van die offers. En dit is 'n skrif wat nogal vir ons stof tot nadenken het. Ons het mos nou nie meer by die huistafels wat ons by eet nie. Hallo. Ons het nie meer by die tafel. Want ek sien in die skrif dat dit is daar by die tafel waar die geestelike goed behandel was. En dit is ook daar by die tafel waar jy jou saak gekry het. Jy onthou? Sondag sy etes. Jy onthou sy dat? Sondag sy etes daar by ma. Dat is daar waar jy jou saak gekry het. En is ook daar waar verhoudings gebou was. Ek onthou met Reina en Papi se troue, die Sondag, die mense nou al allemaal geëet en ek was nie so happy nie. Toe hulle vir my, toe ek daar kom, toe hulle vir my op die punt van die tafel laat sit saam met die jong mense. Ek moes open met dit was 'n moeilike saak. Ek het nie baie met die Here gepraat nie, dit is ek in benoudheid is. En toe het ek maar net vir die Here dankie gesê, maar ek was so benoud van agterna het ek maar gesê, ek dink nie eens geëet, ek het agterna, het soos Betty van ene keer maar my kos is vir my gebring. Wat wil ek sê? Dat deur genade is ons gered en nie deur onsself nie. Die tafel is 'n plek. Kan ek maar uitbrei, ek het woord hierso wat ek graag met julle wil bedien. Ek is nie so uitgerus soos julle dink ek is uitgerus nie. Maar die tafel, ek het nou hierdie week, het ons met elke maaltyd aan die tafel gesit. En dit is hy spoorwegslippers. Hy lang, as hy tafel is langer as wat die mat is. En die kinders was daar rondom die tafel. En as hy skrif soos Lena sê dat jou kinders sal soos olyfbome rondom jou tafel wees. Toe jy dit lees, besef ek, dit is wat ek die week ervaar. Maar as ons nou by die huis is, dan maar voor die TV, en die TV is aan, en elkeen, ons doen ons gebed. Daar is die plek vir 'n tafel in die sitkamer nie. Jy sit maar met jou, maar dit is ook die plek waar jylle gemeenskap en mekaar opbou by die etes. Nou ek wil met ook oor ete praat, maar om sonder ete te wees. Ons is mos nou in 'n tyd van vasting en gebed. Ons lekker daar is Sondag. Verlede Sondag het dit ons nou nie so gevoel nie, nee. Want ons was die hele tyd op die pad, na die kerk het ons gepak en toe gery en toe ons by ons bestemming kom, toe is ons, toe is het net so kort voor 6:00. Het is net so kort voor 6:00. Maar ek en my lover het ook tydjie saam gespandeer daar by Laaiplek
Velddrif terwyl ons onder die kinders uitgery het. Terwyl hulle nog by Piketberg staan, toe sê ons maak maar soos Mpumalanga gesê het, as ons vroeg ry, kan ons stadig ry. So ons het maar gecruise tot daar by Velddrif en nog lang vir hulle gewag dat hulle Austin later gesê het, maar lyk op pa wil vir my duis. Maar ons het goeie tyd gehad en daarom wil ek vandag met u praat oor vasting. Wat dit beteken om te vas. Lukas, die 5de hoofstuk. Vers 33 tot 39. Wat dit beteken om te vas. As almal daar is, kan jy net vir my aanleiding gee. Lukas 5, vanaf vers 33 tot 39 en die Pastor Pieter sê, ons moet die opskrif lees. Dankie sis Lena vir die opskrif wat jy vir ons gegee het, die seën vir die huisgesin. Of in die huisgesin. Wat dit beteken om te vas. Vers 33 sê, toe sê hulle vir hom, waarom vas die disippels van Johannes dikwels en doen gebede, en ook die van die Fariseërs, maar u disippels eet en drink. En hy sê vir hulle, kan julle die bruilofgaste dan laat vas, solank as wat die bruidegom by hulle is? Kom ek lees dit weer. Kan julle die bruilofgaste dan laat vas, terwyl die bruidegom by hulle is? Dan kan ons nie nou Sondag na troue toe gaan nie, want en hy sê vir hulle, vers 35, maar dan daar sal daar kom, wanneer die bruidegom van hulle weggeneem word, dan sal hulle vas in daardie dae. En hy het ook vir hulle 'n gelykenis vertel, en het gesê, niemand sit 'n lap van 'n nuwe kleed op 'n ou kleed nie. Anders skeur dit die nuwe ook. En die lap wat van die nuwe afkom, pas nie by die oue nie. En niemand gooi nuwe wyn in ou leersakke nie. Anders sal die nuwe wyn die sakke skeur, en dit sal uitloop, en die sakke sal vergaan. Maar nuwe wyn moet in nuwe sakke gegooi word, en albei word saam behoue. En niemand wat ou wyn gedrink het, wil dadelik nuwe wyn hê nie, want hy sê die oue is beter. Het al ou wyn gedrink. Ja, amen. Hallo. Vat 59 of 9, wat is hy vat sy naam? Vat 69. Daar staan nou by ding staan. Wat staan daar? Julle, lyk my julle het nog nooit gedrink nie. Vat 69. Nee, hy is so 'n swart label. Dis ou wyn. Mense gaan na veilings toe, dan koop hulle ou wyn. Ja, hulle koop ou wyn, want die ou wyn is goed, is beter. Hy het 'n lang tyd gehad in sy gistingsproses. Nuwe wyn is baie keer, hy moet nog gis. Dis hoekom Jesus in die gelykenis sê, nuwe wyn kan nie in ou leersakke gegooi word nie, want die nuwe wyn, as hy in die gistingsproses gaan, dan
dan rek hy die sak en hy skeer die sak, want hy is in 'n proses van gisting. Ek kan nou nie persoonlik wees nie, maar die manne weet, as hulle hy sakke gemaak het, die trapsakke, hy ding moet, hy moet in 'n plek wees waar hy moet ruimte hê om te kan gis. Anders skeer hy die sak en die man daar kom, as die sak nie klaar, dan is alles uitgeloop, want die sak is alles is tot niet. Manne het daar uit Beaufort West gekom, toe hoor hulle ook van die trapsakke wat die manne maak, en die manne het nou vir hulle verduidelik hoe om die sak te maak. Toe hang hulle die sak in die boom op, in die limoenboom. Maar toe hulle daar kom, toe die sak tot niet. Want het te lang gegis, en die sak was te klein. So, hoekom wil ek volgende met die praat oor nuwe wyn en nuwe sakke en ou kledingstukke? Jesus praat met die disippels oor vasting. Of hulle, die mense het hom so dopgehou. Nee? Daarna het hulle in die veld geloop, na hierdie gedeelte, as ons verder in die hoofstuk lees, het hulle deur die koringlande geloop, en are bymekaar gemaak en het uitgevrywe, die koringkie uitgevrywe en geëet. Die manne was daar, hulle het hom dopgehou hoe hy opereer. En gesê, dit word nie op die Sabbatdag toegelaat nie. Hulle het so nou gespioneer, of hulle wat is die woord nou? Ek en my vrou praat altyd oor die woord. Hulle het saamgespan. Samenswering, die ander woord, ek soek die ander woord. Maar daar was 'n samenswering tussen die skrifgeleerdes en die fariseërs om vir Jesus op elke hoek en draai vas te vang. Of om vas te vra. Hy conspire. Ja, daar was 'n conspiracy, 'n samenswering tussen, onder die fariseërs en die skrifgeleerdes het ook nie dieselfde dinge geglo nie. Maar hulle het saamgesweer, hulle het conspire om Jesus in 'n hoek te druk. Of om hom vas te vra. En hy vra vir hulle, hoekom vas julle nie? Van die Johannes se disippels vas, en die fariseërs en hulle disippels vas, maar hoekom vas u disippels nie? En Jesus sê vir hulle, hoe kan jy as die bruidegom by jou is, vas? Maar hy sê, daar sal daar kom, wanneer hulle sal vas. En dit is in die tyd waarin ons nou is. Dit is nie so ver gesog, dat ons in die Nuwe Testamentiese tyd, in die tyd nou, nie sal vas nie. Want die bruidegom is nie by ons nie. Maar hy het gesê, ek kom verseker, dan kom ek my bruid haal. So, dit is 'n tyd waarin ons vastingstyd, en ander gemeentes, ek hoor reg oor die Suid-Afrika en die wêreld, is mense in Januarie besig om te vas. Ons tydsvak is van Januarie, Februarie, die heel maand, en in die begin van Maart. So, dis 'n tydvak waar ons self weer aan die Here toewy. En ons self weer met hom vereenselwig. Die skrifgeleerdes en die fariseërs. Die fariseërs het 2 maal 'n week gevas. 2 keer 'n week. Hulle het maandag en donderdag gevas. En dan het hulle ook op die groot versoeningsdag het hulle gevas, en hulle het ook gevas as vorm van boetedoening. Om 4 maal per jaar die verwoesting van Jerusalem te herdenk. Die doel van die vas was om 'n mens
aan gebed toe te wy en uitsluitlik op God te fokus. Johannes was 'n asketiese lewe gelei het en sy volgelinge het hom nagevolg. Ek weet nie wat hy woord beteken, asketiese, ons moet dit gaan naslaan, maar hy het 'n eenkant lewe gelei, nee. Ons weet hoe hy in die woestyn was en heuning en sprinkane geëet het, nee. Ek dink die heuning was om die sprinkane in te doop, dan is die sprinkane moet kom, het hy ook 'n soetigheidjie aan hom. En as ek sekere goed van die sprinkaan, wat jy moes afhaal, want hy pote het sulke goedetjies haar, maar hulle het hulle aan vasting gewy. Maar Jesus sê, en hy sê vir hulle, jy kan nie 'n nuwe lap op 'n ou kledingstuk sit nie. Ons doen nie meer lapwerk nie, nee. Hallo, ons doen nie meer lapwerk nie. Ja, so 'n liedjie wat hulle gesing het, blink of dik gelap, maar mooi. Of wat? Ja, hulle sing daai lied ook, die tref ek hier onder. En die meester, blink dik gelap, maar skoon. Daar was mense wat vroeger jare dik gelap was, maar al die geld was onder hy lappe ingesit. Daai man, jy dink hy man is so gelap, hy het die geld, sy geld is alles daar, hy is sy bank. En daai jare kon ons was nie bevoorreg om 'n bankrekening te hê nie. En jou geld daar by die bank te gaan beheer nie. Mense beheer nou nog julle geld daar nie, want hulle is, ek het gehoor meneer Jan Tax lê nou sommer beslag op jou bankrekening ook, as jy vir hulle skuld. Maar dis nie waaroor ek wil praat nie, ek wil praat oor die nuwe wyn en die nuwe sakke. En die ou lappe, wat op nuwe kledingstukke is. Dit werk ook nie. Dit werk nie. Want daai ou lap skeer sommer nou. Dan is die gat maar net groter. Daar waar jy gewerk het. Jesus sê, daar sal daar kom, wanneer ons sal vas. Wat wil Jesus vir ons sê? Nou hierdie vasting kom in die Ou Testament af. Daai 2 dae 'n week en op die spesiale vastingstye wat daar was, kom uit die ou verbond uit. Jesus kom met 'n nuwe leer. Hy kom met 'n nuwe, hy sê 'n nuwe verbond gee ek julle. Hy kom met 'n nuwe leerstelling wat nie vir die fariseërs en die skrifgeleerdes aanvaarbaar was nie. En hy wil eintlik vir hulle sê, die twee gaan nie saam nie. Hulle gaan nie saam werk nie. Jy moet of die een doen en die ander een los. Want die wet en die genade is verskil hemelsbreed, want die wet het van jou vereis om sekere dinge te doen om by God aanneembaar te wees. Jesus sê, die genade, my genade gee ek nie soos die wêreld nie. Ek gee vir julle, my genade is vir julle genoeg. Jy hoef niks te doen om dit te verkry nie. Jy kan dit net ontvang en aanneem. Amen. En as jy mense wat ou wyn drink, wil nie nuwe wyn hê nie. Dis gewoonte mens.
Mense wat ou wyn drink, wil nie nuwe wyn hê nie. Want hulle sê die oue is beter. Amen. Mense wat aan die ou tradisies vashou, as julle hier kyk, mense wat aan die ou tradisies van vashou, van raak nie, smaak nie en roer nie aan nie, wil nie die nuwe ding hê nie. Amen. Hulle wil nie iets nuuts hê nie, want hulle sê ons bly maar by wat ons geleer het. Daai ou wyn is beter. Amen. Ons bly by wat ons geleer het en ons verstaan dat genade is genoeg. Ons verstaan dat ons nie iets hoef te doen nie, maar ons wil maar bly by die wettiese aspek. Ons wil bly by die ou wyn. Want die ou wyn hou ons aan die gang. As ek nie iets kan doen nie, dan as ek nie iets kan doen om my redding te regverdig nie, dan wil ek nie die ander hê nie. Ek moet iets kan doen. Dit is hoe ons Christene geprogrammeer is. Ons wil, maar prys die Here, ons is oral is daar veranderinge, daar's oral vernuwing en herstelling, maar ons het nog oor die jare gebly, of ons bly nog by daai ding van die oue is beter. Die oue is beter. Ja. Maar terwyl die woord sê, die nuwe wyn. Ons sing hy koortjie. Nuwe wyn is so sielsampanje. Die nuwe wyn. Halleluja. As jy eers daai wyn geproe het, die nuwe wyn. Amen. Wat, kyk, hulle sit mos daar op die bottel. En julle hier so, hulle sit daar wat 'n oesjaar. Amen. Op my sticker kom, uit watter oesjaar kom daai wyn. Hulle sê die wyn wat van die druiwe op die berg gemaak word, is beter as die wyn wat van die druiwe in die vallei gemaak is. Dis hoekom die manne nie eintlik meer wyndruiwe in die vallei plant nie. As ons net so 'n paar plekke in die Boerevuur. Maar die manne het die wingerde uitgehaal, want hulle sê die manne se wyne op die berg kry beter pryse. Hallo, kyk. En dan is daar ook 'n ding soos Droëland, wat nog beter is. We have to move away from the past. Amen. Ons kan nie die verlede wegredeneer nie, maar ons hoef nie daaraan vas te hou nie. Amen. Want Jesus Yes, hy het dit vir ons, hy het vir ons die nuwe wyn kom gee. En ons moet nuwe wynsakke hê. Ek het altyd 'n gesegde gehad toe ek tot bekering gekom het, gesê ek bou vir my 'n geestelike kassie. Van ek, maar ek hoef nie goed op te bære nie. Vir wie spaar ek dit op? Ek moet dit uitleef, soos Lena gesê het, daar's elke keer 'n genadekans om die woord te kan bedien. Nuwe wyn kan nie in die ou sakke gesit word nie. Ek kan nie tot bekering kom, maar wil ek nog die dinge van die Ou Testament handhaaf nie. Want ek wil daaraan vashou. Ek wil nog daaraan vashou, ek moet dit doen en ek moet dit doen. Om dit te kan kry. Ek weet nie of die tiendes ook daaronder val nie. onder die ou wyn nie. Ek weet nie. Maar as ek daar was, het Lena gelees, daar iewers praat oor die ryk jong man wat gesê het, ek betaal gereeld my tiendes, ek vas 2 keer 'n week, daai 2 keer 'n week, maandag en donderdag. Julle manne wat maandag was. Hy sê, hy doen al die goed.
Hy gee almoes en alles. Maar Jesus, Alles. Die ou wyn. alles, al die ou wyngoeders doen hy doen al hy goed. Yes. Maar Jesus sê, een ding kort, jy kort een ding. Jy kort nuwe wyn. Jy kort een ding. En wanneer jy die nuwe wyn geproe het, dan gaan jy nie weer wil teruggaan na die ou wyn toe nie. So was goed. Want dan soek jy die nuwe dinge. Jesus. Die genade wat sê, uit genade is julle gered. Nie deur julle self nie. Nie deur wat julle gedoen het nie. Nie deur wat jy, dit was nie deur wat ek gedoen het nie. Amen. Dit was ook nie deur hoe ek uitgeroep het na die Here toe nie. Dit was genade en genade alleen. God se genade is genoeg vir my. Sy genade het my daar gaan haal by die ou wyn. Daar in die kerk waar ek hallo! Ja, dat die letter doet maar. Yes. Het my daar gaan haal en my gebring by hierdie plek waar genade vir my genoeg is. As Pinkstermense en dis nog 'n ou wyn ding hierdie. Glo ons dat wanneer ons koor dans, dan is die saak reg. Dan is die saak warm. Hallo. As julle hier kyk, as Pinkstermense, glo ons dat as daar nie gekoor dans is, as daar nie gehalleluja en geamen is nie, dan is dit 'n dooie saak. Hy was hier reg, daar's iets verkeerd daarso. Kom bely. Ons hou daar by Voorberg, kyk die jare toe ons Voorberg bedien het. En toe daar mense saam met ons bedien van Piketberg. En ons het toen al 'n paar maande saam met broer Christie, hy was evangelis op stadium nie. Daar bedien. Toe bedien die mense saam met ons daar en een van die sissies staan op. En sy sê, sy hou nie van 'n dooie saak nie. 'n dooie saak. Asof die saak van die Here dood is. Ja, hoe kan Asof die woord dood is. Hy sê die woord is lewend Yes. en kragtig Skerp. en skerper as enige twee snydende swaard en is in staat om jou te red. Ons kan vir daai man nou 'n goeie tyd gegee het. Lekker gejabulaan, lekker gekoor dans het, maar hulle het die woord gekry. Hulle het die woord gekry. Ons het nou nog iewers in 'n sak, het ek nou die dag in 'n leer gekry, nog sertifikate van hy manne, wat 'n kursus, 'n woordkursus voltooi het. En toe die manne ons daar, mense ons daar geboycott het, jy weet die vyand gaan vir jou teestaan. Nee? As jy nuwe wyn is, gaan die vyand vir jou teestaan. En ons, toe kon ons nie meer daar gaan bedien nie. Dit is hoekom die sertifikate nog hier lê. Dus ons glo die manne het iewers by 'n gemeente ingeskakel. Maar, weer eens, die vyand gaan vir jou teestaan. Hy hou vir jou dop. Yes. Die vyand hou vir jou dop. My vrou is lief om te sê, my lover is lief om te praat van monitoring spirits. Amen. Ja. Wat monitor. Die pastoor weet van monitor. Hulle, toe hy nog gewerk het hulle die vrugtevlieg gemonitor en die kortlimot en gemonitor hoeveel vrugte daar aan die, om te monitor is om te kyk wat jy doen. Yes. Amen. Is om te kyk hoe jy operate en hoe jou
hoe jy jy raak mos later in 'n patroon. Hallo kyk. Jy raak mos later in 'n patroon en jy kom in die patroon en die vyand hou vir jou dop en hy kyk hoe jy operate. Amen. En dan val hy vir jou daarso aan. Bly kalm in elke situasie. Bly kalm. As die vyand vir jou aanval, bly kalm. Yes. Moenie paniekerig raak nie. Because the moment when you panic, you make mistakes. Yes. Oomblik wanneer jy paniekerig raak, dan maak jy foute. Yes. Ek is klaar. Ek is nou die dag toe ons daar gaan staan in die berg. Nou moet ek stadiger ry want kyk, daai BM met 'n houding. En dan op in die berg, toe moes ek moes hom net hou dat hy loop. En toe ewe skielik toe daar om die ry na Kardusie toe. Dus die voertuie daar in 'n lang queue en net af voor daai waar die rusplekkie altyd was. Net voor ons daar kom, nou gaan ek na Lara toe en ek hoor die karre sê, hy het nou 'n ander houding. Hy het nou 'n houding wat nie by my houding pas nie. En toe kom nog later, toe ek in eerste rad gaan, toe is alles dood. En toe ek dood gaan, toe staan ons. En toe sit ek die radio af, en ek sit ja, daar is nie aircon nie, die aircon werk nie, maar die fan sit ek heeltemal af, en toe die lorrietjie voorbij ons gaan, gelukkig daar om 2 bane aan die kant, en genadiglik, en toe hy voorbij gaan, dus toe ek die sleutel draai, toe staat die kar. En daar gaan ons op die geverfde eiland, en ons het uitgeklim, en ek het daar gekyk, en ek het niks fout nie. En toe klim ons weer, en ek moes ry. En ons klim in, en ek staar die kar, en ons, hy lang queue is al toe al om die ry, en daar gaan ons, daar by Kardusie, toe vlieg ons daar uit. So, bly kalm. Moenie dat die vyand vir jou in 'n blik druk nie. Because Jesus said, you are new wine. Nuwe wyn kan nie in ou sakke gegooi word nie. Kom ons breek met die tradisie. Breek met die ou dinge. Dis van die ou dinge wat ons kan hou. Ja. Maar goeie ou dinge, maar dit werk ook nie. Want die nuwe wyn en die ou sakke werk nie saam nie. Daar moet 'n nuwe wyn met in 'n nuwe sak wees. There must be, ons moet 'n nuwe tradisie skep. Yes. Jesus het alles verniet. Hy het alles nuut gemaak. En ons moet bou op die fondasie wat die apostels en die profete gelê het. Hulle het daar melding gemaak van Johannes se disippels ook. Johannes was die oorgang tussen die ou en die nuwe. Yes. Hy was die oorgang tussen die ou en die nuwe. Hy kom met die woestyn, die man het nooit gedoop nie, groot gedoop. Hallo, kyk. Hulle het nooit groot gedoop nie. Hier kom Johannes in die woestyn net, die man wat heeltemal, hy lyk so maar as hy soos hy profete wat daar uit die veld uitkom. As jy nie leer Ja, hy kameelvel gedraai, dit ding omkeer gedraai, die warmte aan die binnekant is. En hy kom uit die veld uit, en hy kry 'n klompie disippels, en hulle begin doop die mense, toe die mense na die woord kom luister wat hy spreek, toe doop hy die mense groot. toe hulle daai nuwe wyn drink. Toe hulle daai nuwe wyn en smaakie kry van die nuwe wyn, toe sê Johannes, na my toe kom iemand wat groter is as ek. En hy sal julle doop met die Heilige Gees en met
vuur. Yes. He will baptize you. Hy sal julle doop met die Heilige Gees en met vuur. En nou, in vandag se tyd moet ons die Gees van die Here hê. Amen. We must be led by the Spirit. Partykeer dan sê ons maar, ons moet nie die Heilige Gees. Daar dan so baie goed rondom die Heilige Gees gekom, wat mense sê, moet nie die Heilige Gees beperk nie. Die Heilige Gees kan nie beperk word nie. Maar hy sê ook dat die Gees van die Here is onderworpe. Yes. Hy onderwerp hom aan jou wil. Ek kan aangaan om te preek as die Heilige Gees sê, nou is jy klaar. Dan kan ek aangaan om te preek. Hy sal my nie stop nie, maar ek weet, ek moes al klaar gemaak. Net soos ek nou weet, ek moet hierso klaar maak. Yes. Die Heilige Gees lei ons in die hele waarheid. Amen. Moenie dink hy is nie teenwoordig nie. Hy is altyd daar waar jy is. Hy is altyd daar. As jy op die pad is, hy is daar. Hy is teenwoordig. Hy lei jou, hy leer jou. Hy sê vir jou, baie keer, dan sê jy, ek het gedink aan die ding. Ek het gedink aan die ding en nou is die ding hier so by my. Hy is die leermeester. Hy is die een wat ons leer, ons wysheid gee, kennis gee en insig gee. Nuwe wyn, sielsampanje. Dis goed vir die siel. Dit is goed vir die siel om in die teenwoordigheid van die Allerhoogste te wees. Hy ou wyn gemaak dat ek nie die nuwe kan geniet nie. Nee. Skuif die een ou dinge een kant toe. Skuif die ou dinge een kant toe. En sê hy goed is van raak nie, smaak nie, en roer nie aan nie. Skuif dit een kant toe. En sê ek is onder die genade, ek is nie meer onder die wet nie. Ek is vrygekoop deur wat op Golgotha met Jesus gebeur het. En hy sê daar sal daar kom wat wanneer hulle sal vas. So die dag is by ons wanneer ons sal vas en ons sal toewy aan die Here. Met die doel, met die oog, wat sê Paulus, om die doel te bereik. En ek sal nie ophou met groei totdat Jesus kom. Yes. Dit is 'n groeiproses. Hierdie nuwe wyn het 'n gistingsproses wat dit moet deurgaan totdat Jesus kom. Amen. Heavenly Father, your grace is sufficient unto us. U genade is vir ons genoeg. Leer ons om met die nuwe dinge te kan wandel. Leer ons om in die nuwe dinge te wandel. U nuwe dinge. Die nuwe dinge wat u vir ons skep. Leer ons om in wysheid op te tree. Om in wysheid te handel. Heilige Gees, omdat u gestuur het as 'n trooster vir ons. Kom troos ons vanmôre. Ons vra, kom troos ons vanmôre. Kom bedien ons vanmôre. Dankie dat u nie hier is om ons aan te kla nie, maar om ons te kom bedien. Dat ons in die regte weë kan wandel. Ons maak foute, ons het 'n klomp foute. Ons maak foute, ons het hoeveel foute wat ons maak. Maar dankie dat ons na u toe kan kom. Vader, dat ons na u toe kan kom in die naam van Jesus Christus van Nasaret. En kom belydenis doen vir ons oortredinge en vir ons sondes en vir ons misstappe en vir ons besluite wat nie goed deurdink was. Reinig ons.
En leer ons om U te ken in al ons weë, sodat U ons baie gelyk kan maak. Dat ons kan sit aan 'n tafel en ons kinders soos olyfboompies rondom ons tafel kan wees. Dat ons kinders kan geniet rondom daai tafel. Dankie dat ons 'n lang lewe kan hê. Dankie dat my lover 'n ondersteuning is. 'n Steun is wat die familie, dit is soos die gom is wat dinge bymekaar hou. Dankie dat die vrouens in hierdie gemeente hulle families bymekaar hou, wat hulle soos gom aan mekaar sit. Dat die families bymekaar sal wees. Mekaar sal ondersteun. Al is daar foute, al kom maar dinge wat nie reg is nie. Al is daar dinge waar ons kinders fouteer, dat ons hulle sal hou. Dankie vir die vrouens, Here. Dankie vir die vrouens wat gom is. En ons kinders altyd by U voete hou. In Jesus naam. Amen. Amen. Ons ontvang die biddende seën. Die Here sal ons seën en ons behoed. Die Here sal sy aangesig oor ons laat skyn en ons genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor ons verhef en hy sal vir ons sy vrede gee. En mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die troostvolle gemeenskap van die Heilige Gees sal met ons wees en met ons bly totdat Jesus kom. En omdat ons sy koms verwag, sê ons amen. Amen.